Washington se lewe het begin by 'n skool wat sy pa help bou het. Sedertdien is hy deel van die sending. Hy is in 1959 op die kampus van Noordoos-Brasilië Akademie gebore. Hy het sy eerste tree daar gegee, sy eerste wedstryde daar gespeel, eerste gebede daar opgesê. Vir Washington was die skool nie net 'n plek om te leer nie, dit was sy tuiste. Sy pa was een van die stigters van die skool in 1943 en onder die eerste gegradueerdes. Washington het studeer, gradueer, uiteindelik 'n suksesvolle lewe saam met sy gesin in die stad Recife opgebou. Toe sy seun Igor gebore is, het Washington geweet die skool sou 'n plek wees waar sy seun in geloof kon groei, maar daardie droom het amper weggespoel. In 2000 het 'n vloed die Noordoos-Brasilië Akademie verspoel. Washington was heeltemal verslae, maar nooit sy geloof verloor nie. Hy het geglo Adventiste onderwys sou terugkeer. Ek het bitter gevoel, want dit was 'n plek waar ek gebore is. 'n Plek waar ek my eerste opvoeding ontvang het. Die skool het 'n lese gehad, opvoeding vir die ewigheid. En om daardie reën te sien, daardie vloed wat alles uitwis, dit het diep in my hart baie seer gemaak. Jare later het hy die nuus gehoor, God het 'n nuwe deur oopgemaak. 'n Nuwe skool sou gebou word. Washington het geweet hy moes deel daarvan wees. Selfs al het dit beteken dat hy alles wat hy in die stad opgebou het, meer as 'n uur van die skool af moet agterlaat. Hy het gebid vir 'n werksverskuiwing. Sy toesighouer het 'n pos in 'n ander staat aangebied, maar Washington het geweier en vir die toesighouer gesê dat hy naby die nuwe Adventiste skool wou wees. Sy toesighouer het ingestem tot sy voorkeurligging en Washington het dit as 'n teken geneem om te gaan. Hy het 2 huise verkoop en die geld aan die skool geskenk. Hy het klasgeld betaal vir studente wat nie kon bekostig nie, sy eie huis self aan die skool se eerste skoolhoof weggegee. Hy is ten volle verbind tot sending. In 2014 het die nuwe Pernambuco Adventiste Akademie geopen en die eerste student, sy seun Igor. Die eerste skooldag was fantasties. Ek het nie werk toe gegaan nie en was van die begin af daar. Ek het foto's en video's geneem. Ek kan die geleentheid kry om te sê dat ek Adventist is sedert ek gebore is. Ek was die eerste persoon wat hier gedoop is toe die skool gestig is. En ek kan dink, dit is nog altyd baie goed vir my. Dit het nog altyd my karakter en my manier waarop ek dink gevorm. Washington se gebede het 'n volle sirkel gemaak. Sy seun was nou deel van die skool wat soveel vir hom beteken het. Vandag is Washington afgetree, maar sy hart is steeds by die skool. Daar is net een ding wat kort: 'n kerk. Op die oomblik aanbid studente in 'n auditorium wat nie voldoende is vir hulle behoeftes nie en hulle het 'n toegewyde ruimte nodig. Die stigting van die nuwe kerk sal die sendingskool en die skep van die nuwe sendelinge vir die wêreldsendelinge 'n hulpstoot gee. Die 13de Sabbatskool offergawe sal help om daardie kerk te bou en studente plek te gee om te aanbid vir geslagte wat kom. Dankie vir u ondersteuning van die offergawe.